Hallo almal. Hallo, ons hoop dit gaan baie goed. Baie dankie vir die 25 subscribers. Ons waardeer dit regtig baie. Ons hoop julle geniet julle video. Moenie vergeet om te like en te subscribe nie. Wat sal ek jou? Moet ek jou sê? Ja? Ek skwaad vir jou. Hoekom? O, nou weet jy kamstig nie. Wat fout? Hoeveel keer moet ek jou vra om my te help met die diere? Waar jy dit altyd gedoen het? Een keer? 3 keer. Ek moet jou 3 keer vra waar ek dit self moet doen. In die oggende doen ons dit saam. Nou doen ek dit alleen. Waar is my maatjie wat my altyd gehelp het? Ja. Nee, duidelik is jy nie my maatjie nie. Want die maatjie wat my altyd gehelp het, het vir my gesê, "Toe maar Annika, ons sal self en saam oor diere kyk. Ons sal seker maak hulle kry al die liefde wat hulle nodig het." Nou die maatjie wat jy nou is, stel meer belang in 'n boek wat jou sussie gestuur het. En nie weet eens wat daar aangaan nie. Ek doen. Dit gaan weer oor. Oor? Dit was so vas. Appie. Ja. Jy weet nie wat in daai boek aangaan nie. Ek doen. Nee, jy doen nie. Want as ek iets wil doen, dan moet ek dit self doen. Ek weet meer wat in hierdie hart aangaan as jy. Ek weet meer wat in daai hokke aangaan as jy. Jy het altyd geweet. Nou ewe skielik. Jy val my in die rede, jy praat terug, jy help nie meer nie. En wat doen ek? Ek moet maar net my kwaadheid laat sak en maar net doen wat Appie sê. Wat het geword van Annika, kom ek help jou. Kom ek staan by jou met die diere. Ons het saam Okay. Ek is jammer. En jy dink jammer maak alles reg. Jy dink jammer gaan sommer maar net die kwaad en die seer en die pyn wegvat. Jy verstaan nie. Sien? Jy verstaan nie. Jou kop is by daai flippin boek. Daai boek is nie jou diere nie. Daai boek is nie jou familie nie, Appie. Ek was nog altyd daar vir jou. En ek is nog steeds daar vir jou, maar as jy daar vir my met die diere nie, jy is nie, want ek moet alles self doen. Ek moet alles self kos gee. Ek moet alles self skoonmaak. En wat doen jy? Jy is op jou boek besig. Ek het ook iets gesê. Moenie my interrupt nie. Jy vat sommer my woorde weg. Okay, ek is jammer. Jammer omdat jy my woorde wegvat? Jammer omdat jy my kwaad maak? Jammer omdat ek alself moet doen? Of jammer, jy sal bietjie jou boek neersit en bietjie help? Jammer oor alles. Hoe lank gaan dit hou? Wat? Jammer oor alles. Hoe lank gaan dit hou? Hoe lank gaan dit duur? Gaan ek my sê? Gaan asseblief. Appie, jy kan sê wat jy wil. Nou wat, en wat, Ek het jou altyd gehelp. Ja, maar jy help my nie meer nie. In die oggende is ek so moeg. Ek verwag jy moet die diere gaan oopmaak, maar jy doen nie. Annika sal mos alles doen. Eerstens, dis nie waar nie. Dit is. Dit is nie. Dit is nie. Dit is. Dis hoekom ek kwaad vir jou word. Jy val my in die rede en jy vat my woorde en jy help my nie. Nou wat ek nie sê hoe ek doen. Sit daai flippin boek neer. Weet jy wat, Appie? Ek mis die maatjie wat my gehelp het. Jy het begin met die agterplaas storie. Jy het begin sê kom ons hou diere aan. Jy het gesê kom ons begin 'n plaas. Jy het gesê kom ons doen alles. Jy het dit gesê, nie ek nie. Maar ek moet alles doen. Ek is jammer. Moenie sê jy is jammer nie. As jy sê jy is jammer, dan bedoel jy dit. Moenie sê jy is jammer, dan bedoel jy dit nie. Want ek kan baie vinnig nooit weer met jou praat nie. Dan gaan ons sien wie gaan 'n video maak. Dan gaan ons sien wie gaan elke dag en nag By jou staan met jou boeke en met jou Bybelstudie. Dan gaan ons sien wie gaan elke dag en nag jou help. Wil jy? Help wil? Okay, wel, ek het vasgehak met woorde daar, okay? Aha, jy sien, as ek kwaad is, is jy so. Hoe? Oh. Hoe? As ek kwaad is, is ek hoe? As ek kwaad is, dan wil ek nie eintlik met jou praat nie, want jy maak my kwaad. Hoekom? Omdat jy my nie meer help nie. Jy help my nie meer nie, Appie. Ek verwag van jou om my te help. My hart was so seer gewees die dag. Sorry, die dag toe ek alles alleen moet doen. Ek moet alles self doen. En wat doen jy? Sit op jou boek. Hy het 'n boek gekry by sy suster en hy het nog nie een keer 'n boek neergesit nie. Dis nie waar nie, ek het. Hoeveel keer? O wag, tot die boek klaar is. Dan het ek alles gedoen wat ek jou al gevra het om vir my te doen. So. Gaan jy niks sê nie? O wag. Hy ignore my. Ek ignore jou nie. Jy doen. Wat is dit? O, moet ek jou sê? Moet ek jou sê? Ek sal baie, baie lank kwaad wees vir jou. Ek sal. Ek gaan jou nie meer help nie, want jy help my mos nie. Ek moes vandag alleen die voeltjies kos gee. Hoekom? Oor daai boek. Weet jy wat, Appie? Ek love dit om video's te maak. Ek weet, ek ook. En jy weet ek is baie lief vir my diere, maar jy help my nie meer nie. Jy help my glad nie meer nie. Ek vra jou om my te help en wat kry ek? Dis reg. Ek wil net gou iets doen. Daai gou iets doen. Weet jy wat beteken dit? Dit beteken doen dit self. En ek hou nie van daai woorde nie, want dan as ek sommer lus en doen dit self, waar ek elke keer dit self gedoen het. Maar ek moet iets sê asseblief. Ja, praat, ek luister. Wat wil jy sê? Jammer, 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 want dis al wat jy tog kan sê. En wat sê jy wat ek jou gehelp het? Daai tyd. Daai tyd. O ja, daai tyd het jy my mooi gehelp, goed gehelp, altyd daar gewees vir my. Nou. Nou is jy die enigste een wat presies weet hoe voel het om alleen te wees, want ek was alleen gewees. Wanneer? Wanneer was jy hier? Toe ek die diere vandag moes kos gee. Ek het so verwag jy gaan my kom help, maar jy het nie. Jy het nie. Ek het. Wanneer het jy? Weet jy, Appie? Partykeer is ek lus en huil. Hoekom? Omdat jy my kwaad maak. Ek word net nie kwaad nie. Jy doen. Jy doen, jy maak my kwaad. Omdat jy my nie help nie. Enigiemand gaan verwag jy moet help. Jy weet seker, alles wat ek nou sê maak my seer, want dit Ek is jou. moenie eers sy naam noem nie. Wat sê nou? Ek is jammer. Dit maak nie enigiets reg nie. Ek wil maak ek jou deal. Ja, wat gaan die deal wees? Seker weer ek is jammer. Nee, luister. Ek luister. Ek luister. Ek wil nie jou voeltjies voor sê. Nou, hoe moet ek doen? Wat moet ek doen? Moet ek wegkyk? Ag, weet jy. Appie, die minste wat jy kan doen is maar net my 'n bietjie help. Maar jy doen nie. Maar is fyn. Dis fyn. Ek sal self doen. Kan ek net verduidelik, asseblief? Ja, jy kan verduidelik as dit nie weer een van jou stories gaan wees nie. Ek beloof, Okay. ek mis die kapotjies. Ek mis, Die kapokkies is nog hier. ek mis die hoenders regtig. O, so, nou is jou hart hier oor die hoenders. Ek is hartseer oor die hoenders, Apie. Jy moet my net help, my ondersteun, maar jy doen nie. Wanneer moet ek jou ondersteun? As jy sien ek voel nie lekker nie, maar jy doen dit nie. Weet jy wat? Ek wil nie meer hê jy moet my help nie. Hoi, Want al wat jy kan aan dink is daai boek. Wat is so goed in daai boek? Wat vertel hy jou meer as die diere? Hy kan jy verstaan nie. O nee, wag. Jy verstaan nie. Jy verstaan nie. Ek weet jy het lanklaas met jou sussie gesels en ek weet dit. Maar maak my net een promise vanaand. Net een. Okay. Jy sal my help. Jy sal my bystaan met die diere Ja, ek sal, ek beloof. En jy gaan môre my help om daai een hok skoon te maak. Wat ek al lank al moes doen en weet jy wat? Ek het jou al gevra om dit te doen, maar jy wil mos nie vir my luister nie. Ek sal jou help, ek beloof. OK. Dan sal ons weer praat. As jy daai belofte nakom. Ek sal, ek beloof. Alright dan. Ons sal sien wat hy gaan doen. Ons sal sien. Moenie so sug nie. Hoi, Julle moet 'n lekker aandjie hê. Ons sal sien of hy my gaan help. En of hy my nie gaan help nie. Sal maar sien. So ja, julle moet 'n lekker aandjie hê. Hoop julle geniet die video. Ons is baie lief vir julle. Baie dankie vir julle subscribers. En geniet die video. Bye.